Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek wil sommer vanoggend so 'n bietjie by jou hoor of jy al in jou lewe oorhaastige besluite gemaak het, nê? Nee, kom ons sê amper so 'n bietjie oorywerig gewees. En dat jy later besef maar ek het eintlik 'n fout gemaak. En dan blaai jy in die Bybel en jy begin soek na hierdie woord. En dan blaai jy daar na Spreuke toe, Spreuke 19. En dan sê Spreuke 19 iets baie kosbaar. Ywer sonder kennis deug nie. Oorhaastigheid bring foute. Mag daar dit dalk so wees, as daar 'n besluit in jou lewe is wat jy moet maak, wees rustig, samel kennis in daaroor, bid daaroor dat die Here vir jou wysheid mag gee. Moenie te ywerig wees en dan dalk 'n fout maak nie. Raak rustig en mag jy ook die Here vertrou dat hy vir jou mag wys waarheen en hoe jy ook hierdie besluit moet neem. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir ons saam wees vir vanoggend. Here, en dankie as U ook vir my seën met ywerigheid. Dit is 'n wonderlike gawe om te hê. Here, maar terwyl ek die gawe van ywerigheid het, mag U my ook help om dit met verantwoordelikheid te bestuur en daarmee om te gaan. Mag U my help om ook getrou en afhanklik voor U inligting te versamel, kennis te verkry, sodat ek ook as ek 'n besluit maak, dit deeglik sou doen. Here, ek vertrou U. Ek dink dadelik aan dit wat U ook beplan vir my, dat dit 'n toekoms sal wees, 'n verwagting, en dat U weet wat U vir ons beplan. Mag U my seën met 'n verantwoordbare ywerigheid in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy altyd ywerig wees en met die nodige verantwoordelikheid en rentmeesterskap.